Jaday, ek het klaar vir jou onderlaag, 'n bietjie blosser en lipstif hier aangewend. So nou gaan ek jou wys hoe om neutrale oë te doen vir jou troudag. Oké, okay, maar onthou net, ek hou nie van helder eyeshadow nie. Jou troudag is nie die regte geleentheid om skielik te begin eksperimenteer met volksvreemde oogskadu kleure nie. Onthou, jou troufoto's is vir ewig. Jy moet nog steeds lyk soos jy, nie 'n blou kokkelgemander nie. Die beste oogskadu palet vir bruidsgrimering is my Bruin Dio eyeshadow wat 'n neutrale kleurpalet het en wat by enige iemand pas. Ek wen die appelkoos kleur oor die hele ooglid omdat dit die oogarea ophelder sonder dat dit met flitsfotografie weerkaats vir die allerbelangrike troualbum. Om die oë te laat uitstaan, wend ek die donkerbruin skakering eers in die baai van die oë. Dan wend ek dit ook op die boonste ooglid aan. Hierna verbind ek die twee areas in 'n driehoekvorm aan die buitehoeke van die oë. Ek gebruik dieselfde donkerbruin om die hele onderste ooglid mee te omlyn. Om Shaday se oë groter en wakkerder te laat lyk, omlyn ek haar binneste ooglid met 'n wit gel oogpotlood. Wow! Een van die belangrikste oorwegings vir bruidgrimering is my swart waterbestande semi-permanente liquid eyeliner wat ek net op haar boonste ooglid aantrek om haar oë katagtig op te draai. Jou troudag is die perfekte geleentheid om vals wimpers aan te plak. Maar omdat die Super Lash mascara soveel ekstra weligheid en lengte gee aan wimpers, maak ek vandag net hiervan gebruik. Maklik. As afronding spuit ek altyd so 3 sproeie mooiste seal oor alle bruide se grimering. Oefen gerus jou grimering so 'n paar keer voor die groot dag. En as jy dalk bietjie vergeet, maklik mooi, wys jou stap vir stap.